Goeiemôre mevrou Govende. My naam is Nkhanyezi. My beste vriend se naam is Yuda. Hy is 24 jaar oud. Hy is lang met kleure hare en swart oë. Hy my lewe sending is by die kerk. Ons droom saam die by die kerk. Hy is my droom onderwijzer. Ek smaal oor drome. Thank you.